Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot-video vir Helderberg. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 98%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 368 mm reën gehad, 247% meer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 354% meer reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 9,4 grade. Die hoogste is 18,4 grade. Die dag tot nagwisseling bly stabiel, sowat 9 grade, gunstig vir egalige vruggroei. 41,6 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 17,9 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Kontroleer steeds windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdampen is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Sondag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.